Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, pragtige oggend by ons nadat ons 'n klein bietjie reën deur die nag gehad het. Ons gaan voort met Johannes 6, nou vanaf vers 41. Onthou heeltyd die konteks waarmee ons besig is. Johannes 6 het hierdie groot konteks wat begin het met die vermeerdering van die brood en uiteindelik na die gesprek gelei het oor die groot ek is uitspraak. Nee, ons het dit verduidelik. Ego eime uitspraak, ek is, wat ons terugvat na die woestyn toe, daar waar Jesus om gelykstel aan God wat gesê het, jy moet vir die Israeliete gaan sê, ek is het my na jou toe gestuur, toe God vir Moses in die woestyn daar by die brandende bos gesê het, hy moet die Israeliete bevry. So ons is besig met daai hele konteks en daai hele gesprek. Nou in vers 41 lees ons die reaksie. Want onthou nou, ons het hierdie uitnodiging gehad, dat almal wat na hom toe kom, God, Jesus sal niemand verwerp nie. En ons het ook gehoor dat dit is eintlik die Vader se werk, God stuur mense na hom toe. Maar okay, nou vanaf vers 41. Toe het die Jode oor hom gemor, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het. En hulle het gesê, is hy nie Jesus, die seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Hoe kan hy nou sê, ek het uit die hemel neergedaal? Jesus het hulle geantwoord, hou op om onder mekaar te mor. Geliefdes, ek wil volgende hier stop, op 'n vreemde plek eintlik. Ons gaan môre aangaan met die teks. Maar kyk die reaksie. Hierdie mense is ontstel oor wat Jesus gesê het. En nou is dit so hierdie mooi Afrikaanse woord, nie hulle mor onder mekaar. Hulle skinder onder mekaar, hulle kla onder mekaar. Ja, die kinders sê hulle moan onder mekaar. En Jesus sê vir hulle stop. Julle mis die punt. En hierdie teks wil ons ook herinner en vra, wat is jou reaksie op God se woord? Wat is jou reaksie as jy in die kerk iets hoor waarvan jy nou nie hou nie? Dan gaan moan ons onder mekaar en ons mor daaroor. 'n reaksie moet wees. Is dit waar? As jy in 'n kerk sit en die dominee of die pastoor preek iets en dit is regtig God se woord, dit staan in God se woord, dis duidelik net God se woord. En jy is ongelukkig daaroor. Dan moet jy die vraag begin vra. Lê die probleem nie by my nie. Want ons wil die probleem met by die dominee lê. Of by die kerk, of selfs by die Bybel, of selfs by God. Maar lê die probleem nie dan by my nie. Is ek nie die probleem nie? Hoekom reageer ek so sterk hierop? Hoekom wil ek nie glo nie? So, die verkeerdste reaksie wat ons kan hê, is om nou mekaar te gaan opwerk hieroor. Want dis wat ons doen. Ons gaan werk mekaar hier op en gaan sweep mekaar eintlik op oor hierdie ding. Dis eintlik presies wat hier gebeur het. Waar God vra 'n gelowige reaksie. So doodgewoon prakties in vandag se tyd. Gaan na God toe.
Gaan bid. Vra dat die Heilige Gees jou gees van onderskeiding sal gee en vra, is hierdie van God af? Maar as dit van God af is, hou dan op onder mekaar, mor daaroor, hou op om gelukkig te wees daaroor. Leer om gehoorsaamheid te hê. Moenie kom met, ja maar. Dalk is daar 'n rede hoekom jy so 'n reaksie oor hierdie ding het, dat die God wil dit juis op jou hart druk. Dit is juis wat daar fout is in jou lewe. En die ander goed wat jy wil hê, die dominee moet ook preek, of ook sê, dalk is daar nie meer dit 'n fout in jou lewe nie. En daarom lê die Here hierdie ding op jou. Weereens wil hierdie teks ons eintlik wys, en dit het ons in 'n vorige gedeelte al gesien, dat die probleem hier is 'n hartsprobleem. Dis hoekom hulle nie wil glo nie. Ek wil by jou pleit, maak jou hart volgend reg. Maak jou saak met Jesus reg. Gaan kerk toe, maak saak waar jy is nie. As jy in Wenen is, ons diens is volgend 8 uur. As jy in Escort is, ons diens is 10 uur. In Mooirivier, die diens is 5 uur. Maak nie saak waar jy bly nie. Al luister jy dit op 'n ander plek in die wêreld, daar is iewers 'n kerk. Gaan aanbid saam met ander gelowiges. Jy het dit nodig. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. En ja, Here, ek wil kom bid en ek wil kom pleit, dat ons sal ophou om onder mekaar te mor en te moan en te kla en alles, maar dat ons na U toe sal beweeg. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.